Goeiedag, baie welkom by Sonstraal se Kersdiens. Ons is so jammer dat ons hierdie jaar nie saam kan wees met die viering van Kersfees in ons kerkgeboue nie. Maar tog is ons dankbaar dat ons op hierdie manier die vreugde van Kersfees met mekaar kan deel. Mag dit vir jou 'n besondere belewenis wees om saam met die mense met wie jy tuis is, onder wie se dak jy is, hierdie dag op hierdie manier te vier. Ek wil vra dat jy by voorbaat 'n kers in die hande sal kry en vuurhoutjies. Ons gaan net binne 'n paar oomblikke 'n kers aansteek en wil ons ook hê dat julle daar waar julle is, ook elkeen 'n kers moet aansteek. Mag jy, hoe oud of jonk jy ook al is, opnuut in verwondering staan oor die vreugde van God se menswording en van sy liefde vir ons. Geniet die diens. Dit is die dag deur God geskenk, wat elke Christen tans herdenk. Laat heel die skepping hulde bring en feestelik Jesus naam besing. As ek die wonder wil deurgrond, verstar my denke, swyg my mond. Ek sien alleen die wonder aan en bly aanbiddend daarvoor staan. Roem almal sy geboortedag, sy lig verdryf die sonde nag. Juig mensdom, loof u koning saam. Groot is sy naam bo elke naam. Sê gerus die gedeeltes wat vet gedruk is, hardop saam. Die ware lig wat elke mens verlig, het na die wêreld toe gekom. Jesus Christus is die lig van die wêreld. Die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kan dit nie uitdoof nie. Jesus Christus is die lig van ons lewe. Laat ons lig skyn, want die magtige teenwoordigheid van die Here het vir ons lig gebring. Amen. Welkom o stille nag van vrede onder die suiderkruis. Wyl stemme uit die ou verlede oor sterrevelde reis. Kersfees kom, Kersfees kom.
Geliefdes, vrede vir julle van God die Vader, wat met ons gepraat het deur sy Seun, uit wie die heerlikheid van God straal, vol genade en waarheid. Ons bely ons geloof met 'n uittreksel uit die geloofsbelijdenis van Nicea. Ons glo in een Heer, Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alle dinge ontstaan het, wat terwille van ons, die mense, en terwille van ons saligheid, neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria, en mens geword het. Kom maar je getrouwes, vrolijk en vol vreugde, o kom in die Gees nou na Bethlehem. Loof daar die kindjie tot ons heil gebore, kom buig daar in aanbidding, kom buig daar in aanbidding, kom buig daar in aanbidding, voor Jesus die Heer. 'n kind is gebore, loof die God van liefde, hy kom ons verlos, hy is wonderbaar. Raadsman en sterke, God en vors van vrede, ons buig en bly aanbidding, ons buig en bly aanbidding, ons buig en bly aanbidding, verlosser en Heer. Kom lof, sing die Here, hy is ons koning, vir ons word hy mens en oorwin die dood. Hy heers met reg in hemel en op aarde, buig dankbaar in aanbidding, buig dankbaar in aanbidding, buig dankbaar in aanbidding, voor Christus die Heer. Ek gaan my koeshou hierdie Kersfees, horende doof vir stille nag in supermarkte, siende blind vir watte sneeu teen vensterrame. Die sluipende ou heer met sy rooi mantel en wit baard gaan ek vermy. Ek gaan na ons nagtelike somerhemel kyk en my voorstel hoe het die ster bo kan die stal gelyk. Ek gaan my ore toestop vir die geklingel van sleeklokkies om te kan luister hoe die engele sing. Ek wil my vasklem aan die krib, omdat ek so kan vasgryp aan die kruis. Koningshulde, wierook, mirre, goud, uiteindelike geeselslae, doringkroon, vloekhout. O Christus, ons verlange, U het ons heil gebring. Sal ooit ons jubelsange U lof na waarde sing? Vervul in welbehae ons harte met U Gees. Skenk ons in hierdie dae 'n ware Christusfees. U wat as hemelkoning in heerlikheid regeer,
maak onder mense woning, daal as 'n dienskneg neer. En herders vind 'n herder, oor wie hul dankbaar juig. En wyses vind die wysheid, voor wie hul bidend buig. Amen. Heer, herinner ons vandag aan dit waaroor Kersfees gaan. Heer, herinner ons vandag daaraan dat U mens geword het. Heer, herinner ons vandag daaraan dat U onder ons kom leef het. Heer, herinner ons vandag daaraan dat U nie aan U goddelikheid vasgeklem het nie. Heer, herinner ons vandag daaraan dat die woord in die begin daar was en dat die woord by God was en dat die woord self God was. In die begin was die woord daar en die woord was by God en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom, ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Daar was 'n man wat deur God gestuur is, sy naam was Johannes. Hy het gekom om te getuig. Hy moes getuig van die lig, sodat almal deur hom tot geloof kon kom. Hy was self nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die ware lig, wat elke mens verlig, was aan die kom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld. Die wêreld het deur hom tot stand gekom.
En tog het die wêreld hom nie herken nie. Hy het na sy eiendom toegekom en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie. Maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar hulle is uit God gebore. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien. Die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Johannes getuig van hom en roep uit, dit is hy wat ek bedoel het toe ek gesê het, hy wat na my kom is voor, want hy was voor my reeds daar. Uit sy oorvloed het ons almal genade op genade ontvang. God het die wet deur Moses gegee. Die genade en die waarheid het deur Jesus Christus gekom. Niemand het God ooit gesien nie. Sy enigste seun, self God, wat die naaste aan die Vader is, die het hom bekend gemaak. Ons lees tot sover. Op Kersdag vier ons die geboorte van Christus. Wêreldwyd betree mense 'n tyd van welwillendheid, feesvieringe, familietyd en rus, veral na 'n lang en moeilike jaar, soos die wat ons gehad het. Gelukkig vir die Christelike feesdag, so baie mense sê, want nou kan die hele wêreld 'n oomblik vergeet van al hulle sorge en deelneem aan feestelikhede. Johannes bied vir ons 'n dieper kyk in die misterie van God se menswording. Anders as die ander evangelieskrywers, Matteus, Markus en Lukas, begin Johannes met sy geslagsregister selfs voor die Genesis verhale. Hy neem die geslagsregister terug tot reg aan die begin, toe die wêreld geskep is. Toe reeds was Christus daar, saam met die Vader. Hy was die Woord, en die Woord het mens geword. Mens geword vir ons in ons wêreld, om vir ons lewe, waarheid, heerlikheid na ons wêreld toe te bring. In die gedeelte wat ons gelees het, val my aandag op vers 5, waar ons lees, die lig skyn in die duisternis, en die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Hoeveel hoop lê daar nie in hierdie paar woorde opgesluit nie. Eerstens hoor ons dat dit 'n voldonge feit is. Lig is eenvoudig sterker as duisternis. 'n Mens kan dit toets. Geen donkerte kan lig oorrompel nie. Selfs die dofste kersliggie verhelder 'n stuk donker vertrek. Maar dit is nie net 'n feit nie, dit is ook 'n belofte. Selfs al lyk dit nie so nie, selfs al voel dit nie so nie. Selfs al is ons midde in 'n tweede vlaag van die coronavirus. En selfs al basuin die koerantvoorblaaie ander stories uit. Bly die lig in die duisternis skyn. En sal die duisternis nooit die mag hê om die lig uit te doof nie. Wat 'n raakbeskrywing is dit nie van die lewe van 'n gelowige. Ons leef te midde van al ons onsekerhede en uitdagings met hierdie sekere wete dat lig sterker is as duisternis. Dat liefde altyd sterker is as haat. Dat lewe sterker is as dood. Ek sien die skeptiese uitdrukking in jou oë. Ek hoor jou in my verbeelding as jy sê, miskien in 'n ideale wêreld, Eugene, maar nie in my lewe nie. Ek stem saam. Dit lyk nie aldag so nie.
Dit lyk nie asof die lig sterker as die duisternis is nie. Ons lewens is net te veel gevul met drama, teleurstellings en swaar kry. En al glo ons dit is so dat lig sterker is as duisternisse, verlig dit meestal nie ons as gelowiges se daaglikse stryd en worsteling nie. Dit neem ons na die laaste vers wat ons vanoggend ook saam gelees het, vers 18. Ek wil dit vir julle in die 2020 in die heel nuutste Afrikaanse vertaling lees, waar daar staan: niemand het God nog ooit gesien nie. Die unieke seun, self God, wat teen die bors van die Vader is, hy het hom kom bekend maak. Hierdie vers gee uitdrukking aan die manier waarop mense aan tafel gesit lê het, met die mense met wie jy die meeste intiem was, wat die naaste aan jou of langs aan jou gesit lê het, sodat jy as het ware met jou kop teen sy of haar bors sou lê. Maar hoe treffend eerlik is hierdie verse nie, as dit sê, niemand het God nog ooit gesien nie. Geen illusie nie. Niemand het God al gesien nie. Ja, ons sou graag wou hê dat ons vir God wou sien. Ons het 'n behoefte om 'n aangesig tot aangesig ontmoeting met die Here te hê. Veral in tye van worsteling, swaar kry en nood. Maar tog kan ons nie. Sou ons nie graag 'n audiensie met God wil hê, juis in die aangesig van hierdie COVID-pandemie waarin ons tans is nie? Of in 'n tyd van siekte, of dood, of werksverlies, of depressie, of eensaamheid, of isolasie, of enige van die ander vele uitdagings wat ons lewens inhou nie. Sou ons nie graag tog net vir 'n oomblik vir God wou sien en met hom in gesprek wou gaan hieroor nie. In tye van worsteling en nood staan ons juis eintlik dikwels ontnugter en ons besef dat ons eenvoudig vir God nie kan sien nie. Hierdie magteloosheid van ons belewenis van die stryd tussen lig en duisternis en ons onvermoë om God te sien, is gelukkig nie die einde van die storie nie. Daar is goeie nuus. Kersfees nuus. Dis ons Kersgeskenk. Juis as gevolg van ons beperkings en ons onvermoëns word God mens, sodat ek en jy vir God kan sien. Met Jesus se geboorte word God vir ons toeganklik en sigbaar en kenbaar. Calvin het dit as volg gesê. Hy sê, God se neerbuiging word vir ons uitgewys met Kersfees. Die ewige, onveranderlike God word tasbaar, word broos en kom onder ons woon. Nou is God vir ons altyd toeganklik, tot ons beskikking. En die manier waarop God in en deur Jesus aan ons bekend word, hoe ons hom as het ware sien, hoe ons hom leer ken, bemoedig ons om met hoop te leef en om hierdie hoop met ander te deel. Elke jaar hierdie tyd wens ek dat Kersfees net 'n bietjie langer kan duur. Dit gaan altyd so gou verby. Paasfees geniet 7 weke. Pinkster neem 'n hele seisoen in ons kerkjaar in beslag. Lydingstyd kry 6 Sondae, Advent kry 4 Sondae. Maar Kersfees, dit hou maar net 'n paar dae. Want dan word Oujaar gevier. En voor jy jou kom kry, is Kersfees vergete en verswelg deur alles wat weer in plek moet kom vir die nuwe jaar wat voorlê. Dis rekeninge wat betaal moet word,
dit is skoolklere wat gekoop moet word, dit is nuwe teikens vir die nuwe jaar wat gejaag moet word. Hierdie 2 verse wat ons gelees het, vers 5 en vers 18 van Johannes 1, herinner ons dat Kersfees nie net 'n seisoen is nie, maar 'n leefwyse. Kersfees is nie verby op 1 Januarie wanneer ons Nuwejaar en Epifanie begin vier nie. Kersfees gee ons opnuut weer 'n oriëntasiepunt vir die jaar wat voorlê. Dit rig ons oog na die ooste waar die son getrou elke oggend die donker nag deurbreek om vir ons en die ganse skepping nuwe lewe te gee. Kersfees gee momentum en rigting aan ons lewensritme. Die Kersseisoen mag nou wel binne 'n paar dae verbygaan, maar die hoop en die lewe wat dit beloof is weer vars en nuut, 'n nuwe begin. Kersfees herinner ons aan God se besluit om een van ons te word, om ons lot in sy hande te neem, sodat ons kan hoop hê, en sodat ons lewens met ander kan deel. Hoe gepas is die Afrika waarde van Ubuntu nie in hierdie verband nie. Ek is mens deur jou mens wees. Ek is mens omdat ons mense is wat mekaar insluit. Jou menswees help my om in my menswees te floreer. Kersfees gee vir ons nuwe oë vir mekaar. Kersfees is 'n Ubuntu fees. Hierdie is nie net 'n seisoen of 'n feesviering nie. Dit is 'n belofte. Maar dit is 'n belofte wat jou en my aktiewe deelname elke dag van die jaar vra. God se neerbuiging, soos Calvin dit genoem het, ontmoet ons in ons menslike vlees en dit verheerlik ons liggaamlike bestaan. God se neerbuiging ontmoet ons ook in ons menslike pogings en verhef ons pogings tot goddelike werksaamheid. Ons lewens, moet ons vanoggend baie mooi hoor, ons lewens maak vir God saak. Ons welsyn is vir God van die allergrootste belang. Daar is nie 'n bekommernis te klein of 'n uitdaging te groot, waarby God hom nie wil inlaat nie. God is gretig om ons toe te rus, om mens te wees saam met ander mense, om ons sorge en ons uitdagings met mekaar te deel, maar ook om ons vreugdes en ons hoop met mekaar te deel. Soos God gekies het om homself aan ons bekend te stel, sodat ons hom kan sien, sodat ons hom kan herken, so word ons ook geroep en toegerus om na mekaar uit te reik, herkenbaar, sigbaar te wees in ander se lewens, waar ander God se goedheid in ons kan sien en kan beleef. Nou het ons die geleentheid om Kersfees te vier, maar op 'n manier waarop ons deelneem aan God se werksaamheid in hierdie wêreld. God se neerbuiging na 'n wêreld in nood. God se teenwoordigheid by ons in genade, goedheid en liefde, sodat die lig kan bly skyn, selfs in die donkerste plekke. Wanneer dit gebeur, kan ons Howard Thurman se gedig The Work of Christmas saam met Johannes se gedig van die woord lees. When the song of the angels is stilled, when the star in the sky is gone, when the kings and princes are home, when the shepherds are back with their flocks, the work of Christmas begins. To find the lost, to heal the broken, to feed the hungry, to release the prisoner,
to rebuild the nations, to bring peace among the people, to make music in the heart. Ons word elkeen genooi. Laat ons die werk van Kersfees doen, om die Kersfees lewe te leef, elke dag van hierdie jaar, ten volle. Dit is 'n belofte, te groot om net tot die Desember vakansie te beperk. Geseënde Kersfees. Al was ek nie daar nie, ek weet dit is waar, die krib en Maria met die kleintjie by haar. Dis of ek die engel die boodskap hoor bring van Jesus se vrede wat harte laat sing. Al was ek nie daar nie, ek weet dit is so, die herders en wyses het dit eerste geglo, en deur al die jare bou Jesus sy kerk, die Gees en die woord kom geloof in ons werk. 'n Engel het dit self gebring, die vreugdeboodskap. En jy het 'n lofsang tot God se eer gesing, Maria, nooi uit Nasaret. Maar toe Josef van jou wou skei en bure agterdog jou pla, het jy kon dink eenmal sou hy die hele wêreldskande dra? Toe jy soms met 'n glimlag langs jou liggaam stryk, die stilte instaar, wis jy met hoeveel liefde en angs sou hy sy helle vaart aanvaar? Die nag daar in die stal, geen een om in jou nood by jou te staan, het jy geweet dat hy alleen Getsemane sou binnegaan? Toe vorste uit die ooste kom om nederig hulde te betoon, wis jy hoe die soldate hom tot koning van die volk sou kroon? En toe hy in jou arms lê, sy mondjie teen jou volle bors, het jy geweet dat hy sou sê toe dit te laat was, ek het dors. Toe dit verby was en jy met sy vriend Johannes huis toe gaan, Maria, vrou van smarte, het jy toe die boodskap goed verstaan? Die
ontvang nou die seën van die Here. Hoor die goeie boodskap. Dit kondig vrede aan. Dit bring die goeie tyding. Verkondig redding en sê, jou God is koning. In die naam van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, gaan verkondig die goeie boodskap. Bring vrede. Getuig van ons redding en hierdie goeie tyding. Amen.